Tracy, verbeel ek my of het jy hierdie week ook by die Suid-Afrikaanse Modeweek rondgehardloop? Ek het inderdaad en ek dink nie daar's iets daarmee verkeerd nie. 'n Meisie moet doen wat 'n meisie moet doen. Seker waar. Het jy daarom iets nuuts geleer? Ons het die dag met Susan Heyns spandeer en dit het my asem weggeslaan. Kyk net bietjie hierna. Chanel, Lagerfeld, Armani, Heyns. Ja nee, klink net reg vir my. Want as mens die onlangse opgang van Suid-Afrikaanse modeontwerper Susan Heyns in ag neem, is dit net 'n kwessie van tyd voordat sy in dieselfde asem genoem word as die van internasionale modegoeroes. Susan, oorspronklik wou jy 'n beeldhouer wees. Wanneer het jy in mode begin belangstel? Weet jy, vir my die ding is mode is amper om 'n beeldhouer te wees, maar met materiaal. So dit is amper dieselfde ding, jy sit 'n ander medium wat jy in werk. Nou in 2011 was dit 'n groot jaar vir jou. Jy het jou eerste winkel oopgemaak. Vertel ons 'n bietjie meer daarvan. Wel, die lekker ding is ek maak nou in 2012 my tweede winkel oop. So ons het so elke jaar 'n winkel lyk my, maar ja, dit is fantasties om 'n winkel te hê, want vir die ding is as ons fashion shows doen, is dit baie groot en dit is baie mal en so, maar die eindproduk is ietsie wat 'n mens moet kan dra. So vir my om 'n winkel te hê is baie heerlik om te sien. Ek kan met my kliënte kan ek onderhandel, ek kan sien, ek kan terugvoer hoor en ek kan sien die mense is gelukkig raak as hulle die goeders actually aan hulle lywe sit. So dit is heerlik om daai level ook te kan hê. Juanita, kom ons wees eerlik. As 'n mens jou naam in dieselfde sin as show hoor, weet 'n mens jy kan opgewonde raak. Vandag werk jy saam met Susan Heyns. Vertel ons bietjie van die konsep vir vandag se vertoning. Einde verlede jaar het ons haar winterskampanje geskiet. Dis die een wat ook nou in Voila tydskrif is. En terwyl ons die dag daar gewerk het, het ons so begin praat oor konstruksie en want sy is eintlik baie meer van 'n amper wil ek sê 'n materiaalargitek. Sy het 'n ongelooflike manier hoe sy na goeders kyk. Dis kunswerk. Jy weet, dit is nie net klere nie. En toe het ons gepraat oor hoe een van haar groot passies is die feit dat sy eintlik graag 'n beeldhouer wou geword het in haar lewe. En begin praat oor die verskillende mediums en soos weer sien te praat ons oor sement. En so het ons aan die begin van die jaar gegaan en met PPC gaan praat oor die moontlikhede om te kyk na wat mens kan doen andersins met sement. En hulle het toe saam met ons, ek sê in die bed geklim of op 'n bank geklim en in 'n huis ingetrek. En ons het Reimagine Concrete sinder begin tussen Susan en PPC. So hierdie collection wat sy wys vanavond is soveel meer as net 'n somers collection. Wat se idees wil jy vanaand oorbring met jou vertoning? Vanaand is die idee om ons vat sement en ons vat dit in 'n manier wat mense nie sal verwag nie. So jy dink dadelik sement is soos dit. Ek gaan vir jou wys sement kan soos dit wees. Voor die groot oomblik aanbreek, word die modelle 'n laaste keer by die loopplank afgestuur sodat alles tydens die vertoning seepglad verloop. Wat het jy van Susan Heyns se vertoning gedink? Kyk, ons het baie verwag, want Susan het 'n sekere standaard daar gestel in vorige jare. Susan se klere is nie net ontwerp of klere nie, dis eintlik meer soos kuns wat 'n mens kan dra. Sy het 'n entjie verder gegaan. Sy het 'n groot waagstuk aangegaan om so ver te gaan met haar show. So, dis ek al my hoed vir haar af, dit was awesome. Maar soos gewoonlik het sy baie goed gedoen. Ek dink altyd haar goed is word geïnspireer deur die persoon wat sy is en sy doen alles wat sy doen met oorgawe. Dit was nou 'n modevertoning wat mens nooit sal vergeet nie. Internasionaal maar trots Suid-Afrikaans. Baie geluk Susan, hoe voel jy? Eerstens baie dankie en ek voel verskriklik trots. Ek het dit so verskriklik baie geniet en ek is baie baie happy. Dis hoe ek voel, ja. Is jy tevrede met die afloop van die vertoning? Ja, definitief. Ek dink alles het so baie baie mooi bymekaar gekom. Die hele afronding is fantasties. Ons het verskriklik hard gewerk en ek dink dit het gewys. Susan is definitief op pad boontoe, want sy het reeds die modewêreld aan haar voete.